Hang die duiwel met 'n moerse byl. Welkom by die Baby Clown podcast. Welkom die sex god, die popster, Armand Joubert. Thank you for that marvelous introduction. Kyk, as ek nou, kyk jy weet die guys aspire to be certain women and you're the one. Dink jy? As ek kon terugkom as a girl, I would have chosen you. Weet jy? You're the fag hag. Ek weet dankie, ek wil I'll take it. Maar ek iemand het dit ook al vir my gesê, was so lank. If I could just look like you and come back as you, I would do so much with my life. So sit ek sê en dink ek, dit is so baie pressure op my. Maar dankie, ek waardeer dit. Yes, amazing. A lot goes into Beautiful, this. iconic fashion. Oh, Take notes. Ja, it's so sweet, so kind. Hoorie, ek het my eerste question is, wat is 'n twink? A twink. What is a twink? Ooh, a twink is like ek voel ek is 'n bietjie 'n twink. Want jy sê dit die hele tyd en jy dink, Ja. obviously het ek gaan kyk, maar ek het nou in jou Ja. woorde hoor wat is Maar a twink? ek moet ook dan nou sê ek het nou hierdie jaar 30 geword, so ek's nou 'n twank. 'n twink. Ek Yeah, I'm not just a twink anymore. But a twink is a gay man who's very feminine. Very in touch with the feminine energy. Yeah, that's a twink. Fabulous. Dis so mooi en jy's smooth en jy's shaven en jy's net gorgeous. Thank Dit is you, net 'n yeah. gorgeous man. It's a gorgeous man. Yeah. It's the ones you see in the club and you're like, slag. Fuck yeah. Hoe voel dit om die best dressed man in Suid-Afrika te wees? Jou style. Ek Dankie. ek het net toe ek soos begin nou research doen op jou. Elke liewe look wat jy al gedoen het, so much effort goes into it. Thank you. So jy's 'n eie stylist, hè? Yes. Het jy ooit met 'n stylist gewerk? Ek het al saam met stylists gewerk, maar ek meen ons, let's be honest, in this economy in South Africa, we have to do gotta- it ourselves. you gotta do Until it we get to Tyler's level, Yeah. then we will get a stylist. Will we ever get to Tyler's level? Hey! But nee, dit is regtig incredible. So jy obviously jy koop jou eie klere wat ook al. Is daar 'n spesifieke brand of so iets wat jy meer as ander dra? Of do you kind of just go for like the theme thing or is there something you specifically? So ek is 'n mengels, is dit nee, wat sê ek nou mengels? 'n mengsel tussen 'n YDE, Temu and believe it or not, but a Mr. Price. Ek weet, Ja. ek love it, Mr. Weet jy wat kan ek vir die fancy woord leer? As jy nou vir iemand wil sê jy koop 'n Mr. Price, maar jy wil dit fancy laat klink. As jy ek koop by MR Parisi. Armand, jou audience is so hulle trust jou en hulle Jo. love jou. Amazing. En dit is nie iets wat almal het nie. Dit is nie iets wat jy moet dit cultivate Yes. en jy moet dit bou. So sê vir my, was dit nog altyd van die begin af maklik om so 'n goeie relationship te hê met jou audience of did you have to build it up? How did you do that? Was it by being online? Can I be honest? So ek het ek maak nou die laaste ek sal sê 2 jaar Afrikaanse musiek. En voor dit was ek op The Voice en na The Voice, long story short, was ek geteken en ek het soos I made like English pop music. En ek dink ek het verlang probeer om weg te kyk van my roots af, which is Afrikaans. En want ek het net nooit gevoel ek het 'n plek in Afrikaans nie, want dit is baie konservatief. En ek sal sê dat die laaste na COVID het Afrikaans weer baie geboom, soos mense se minds het meer oop gegaan oor goeters. But before that I was just like shying away from it because I never felt like I had a place. Maar ek moet vir jou eerlik wees, net na Angie oorlede is, toe het ek 'n show gedoen wat mense my voorgeboek het. En nadat ek opgetree het, toe dans almal nou net soos jy weet op die dansvloer. En almal het na Angie geluister. Almal na Angie geluister en almal het net soos na Biggie geluister en Peach van Plets en hulle en like just all these cool people en hierdie een girl kom na my toe en sy sê was 'n lesbian girl. Sy kom na my toe en sy sê nou dat Angie weg is, we don't have someone of our own. So when are you doing Afrikaans? Ja, En I was blown away because I was like, we need that representation in South Africa. En toe het ek my eerste Afrikaanse song gerelease met jou klere af en dinge het net soos heeltemal vir my verander. En dis waar ek begin connected met mense want ek het agtergekom they need that
they need to see themselves in you. Ja. Daar's baie van ons wat queer is in Afrikaans, maar ons het nooit iemand wat ons regtig kan na kyk nie. Ons kyk na al die oorseese ouens, but we don't have someone to look up to here. To relate to. Ja, so dis waar dit vir my gebeur het. Dis amazing. Dankie. So jy het in Witbank groot geword. Yes. Witbank te Joburg. Witbank, soos Dis in fabulous. dis though. fabulous. So die mense van Witbank, obviously you left, almal is Yes. nog op jou team. Jy het 'n goeie relationship met wat daar Very aangaan. good. As jy daar instap, is daar soos 'n red carpet wat oor word. Well, I need to speak to some people there, but it's very like Ja. it is baie wholesome. Ja. Want ek het so rukkie terug toe het ek 'n show gedoen in Witbank en dit was my eerste show gewees nadat alles my gebeur het en daar was soos daar was 2000 mense. Dis insane. Dit was crazy. So Hulle Wit love hulle jou. love They've been Armand. watching you Ja. vir so lank. Ja. Ag, weet jy dit maak my sommer emotional. Dit is so mooi. Dankie. Jy het nou nog gesê jy is 30, né? Mhm. Ek ook. Ons is 1995 babies, Rugby World Cup. Is dit en dit dieselfde jaar? Ja, 1995. Dis crazy. Okay. So, Wat's your star sign? Ek weet, dis wat jy Ah! Okay, we need to get that out of the way. Capri Sun. Oh. Ek joke, dis was 'n cool Capri drank. Sun. Ek joke. dis Wow. actually- So you have Capricorn and Ek is- Sun. What? Juice, 100%. Ah! Ek joke, ek is 'n Hilarious. Cancerian. Ek is ook 'n Cancer. I don't know what that means. Yeah. Am I- we're on the same. We're literally in the same like world. Ek dink dit beteken ons is baie kind en baie loving, but don't fuck with us. Yes. Dis baie waar. Ek Want het die krappie gaan uitkom. baie waar. Ja. Ek het baie patience en ek is baie kind. Maar partykeer is ek ook te kind. So ek dink ons moet kan leer om bietjie meer Yes. You know, En to ons get out. over emotional now. so much so. Like it's so over emotional. But take it as either net soos, oh babe, like maybe you're just feeling too much of miskien gaan jy dink jy te veel daaroor. Maybe it's not even that. Want ek is ook 'n overthinker. So I think that's definitely something that Voel jy dat jy ander mense se emotions vinnig kan optel? girl, So ek ook. letterlik. As ons nou in 'n kamer inloop en ek het nog nie eens daai persoon wat daar in die hoek sit ontmoet nie, but I can sense that something's not right. Ek ook. I'm a little bit psychic. Ek ook. Hey, ek Ja. is true. Jy kan my tarot cards lees. Ja. Wil jy na my voete kyk en my Kom doen future dit vir my vir jou vertel? pa. Anyway, so ja, nee, ek is ook so, maar ek dink dit maak mense so hyper aware van hoe ander mense jou opneem en dit gee vir ons anxiety. Yes. Nee. 100%. I think we need to work on that as 100%. people. Maar maybe considering whatever. I'm not so into the star sign stuff, but maybe daar's iets. There's iets something daar. there. Wat ek weet is, jy het begin sing op die ouderdom van 5, nê? Nee? Want my jou ma het ook gesing. Ja. So ek picture nou hierdie klein Armand wat net perform, so net van kleins af, you just wanted to belt, you wanted to be Yes. seen, you wanted to Yes. be somebody. Vertel my van daai klein seentjie. So my ma, my ma's a powerhouse vocalist. Is dit? And ek voel asof my ma leef because she's like blonde hair, big boobs, long nails. It's like she's that girl. Sy Sy's so Tammy, man. ja, as sy inloop in 'n vertrek in my ma het altyd voordat ek nog iets verder sê, my ma het altyd vir my geleer dat as jy op die verhoog klim en mense hou nie op met wat hulle doen nie, dan doen jy iets verkeerd. Ja. The moment you walk on stage or when you walk into a place, everybody needs to look at you because you're an entertainer. That's your purpose. Like if people are not looking, you need to maybe reevaluate and go work on some stuff. So my ma, powerhouse vocalist, but never really took it further. Sy het op 'n stadium gesing toe ek klein was en sy het so saam met al die like country legends soos Lance James en Barbara Ray en Robbie Klein, soos al daai mense opgetree. But then life just kind of like didn't work out for her that she could, men couldn't do her own thing in music. But she taught me everything I know. Ek het altyd, sy het altyd vir my gesing toe ek in haar wat noem jy dit, in haar baarmoeder was. And she always sang to me and vanaf ek gebore is, I've just always like resonated so much with her and music. And she taught me everything. So toe ek so 5 jaar oud was, ek was obsessed en is nog steeds met Patricia Lewis. Oh, Lally. Jy verstaan nie. Ons moet met haar chat. Ons moet. Oh, so mooi. Ek moet leer om vrou te wees. Ek is obsessed met haar. So, en toe het my ma eendag in die kamer gekom en ek was besig om Patricia Lewis te sing. Ek het altyd die hemp so op my kop gesit. Gemaak of ek lang hare het soos sy. En toe het my ma gesien, oh, like, he's got pipes. En my ma het letterlik die hele familie gebel en ek moes vir almal opgetree het. And she taught me like everything I know.
about music. Incredible. Ja. She took the nerves out of you. Sy was soos, nee, as jy hierdie Yes. gaan doen, dan gaan jy dit voluit doen. 100%. Mommy, thank you. You gave us a gem. I don't think a lot of people always talk about the discipline that goes into the Oh, arts. big time. My ma was soos 'n hektiek. Sy was soos as ek Dance begin sing, moms, ja, dance moms. bietjie dance moms. As sy gegaan het, as ek begin sing het en sy gaan dan sal sy gaan, nee, jy sing nie met passie nie. Jy moet oor begin. Dan begin ek oor en dan sê ek kan nie hoor wat jy sing nie, man. Begin oor. En dan sê sy soos nee, jy's flat by kind. Dis nie die noot nie, jy moet hier sing. But I'm so grateful for that because she really taught me to like really be disciplined as an artist en om jouself ernstig op te vat. En daai ding van when you walk into the room, make sure they pay attention because you need to stand out. Yeah. So my mom taught me the discipline of music. Ek is al partykeer gaan ek live op TikTok. Ja. Dan my ma het al vir my gesê as ek jou bel of 'n boodskap kry, want jy weet, daar's either soos iets in jou neus of jou hare, daar's iets in jou hare of iets like she's like that. She'll be like so honest with me to say, "Hoorie, my skat, miskien daar's bietjie kos in jou tande of like she'll do that." It's a Ja. good thing, It's maar a mens good moet thing. dit net vat van waar af dit Yes. kom. I know you she means only well. Ja, ek het so my maale is nie actors of enigiets nie. Jy weet hulle, maar ek weet as my ma kwaad is oor iets wat ek gedoen het, dan voel dit asof my hart deur my hol val. Soos dit is so stressvol, maar ek wil hulle net trots maak op die einde van die dag, maar over time, jy weet, Yes. raak hulle meer, hoe meer hulle sien dat hierdie is jou Yes. personality en hierdie is wat jy doen, raak hulle meer gemaklik. Mhm. So ek het al klaar vir my ma apologize. So no worry, we did. Yes, girl. Oh my gosh. Hoorie, okay, so ons het nou 'n bietjie getouch op The Voice essay. So ek wil vir jou vra, ek was op MASH. Nee, dit was 'n Okay. reality TV show. I need to ask you about that. Like, tell me about Oh, it. no, goodness me. That's the one thing. So I don't actually want to delve into that anymore because that's the only question I ever get because of people watching that. But we can. Ek sal vir die real deeds ons het vertel, altyd op you know. reality TV gewees. So, maar dit is wat ek wil sê is ek probeer so hard om kind of weg te kom van daai af to create my own thing I get you. en so aan. Voel jy ook so oor The Voice dat jy wil kind of let go van The Voice of is dit net iets wat jy absolutely so trots is op and you just want it to live forever? En hoe was die experience? Want Okay. kyk, ek het nie alles gesien nie, maar ek het gesien hoe amazing jy is. Ek het gesien you. hoe jy die fans met jou interact. Crazy. Karen loved you. Ja, En jy het die 4-chair. four-chair turner. This is Olympics The Voice, right? Ja, dit is. Maar ek moet vir jou sê dit was amper soos Hoe oud was jy toe? 21. Ag, Lily, Ja. jy was 'n babietjie, Was die baie- pressure. Ja, the pressure was on. Maar is ook soos wat ek love van The Voice is dis nie soos byvoorbeeld ander programme wat gaan okay, daar's 'n wooden mic vir die terrible singers nie, verstaan jy? Wat ek love van hulle is dit gaan alles oor talent. Yeah. So even if you don't make it through, that doesn't mean you're not talented. Daar was nog nooit op The Voice iemand gewees wat hulle nie wat nie kan sing nie. Yeah. So almal wat op daai stage gaan is mense wat talentvol is. So I knew that the challenge was on to prove myself just in regards to talent. Maar ek was nog nooit in my lewe so nervous nie. Ag, babes, ek kan nie imagine nie. Dit was next level. Ja, nerves. jy voel dit in elke Ja. liewe stukkie van jou soos jou hele Ja. Ek kan nie imagine nie. En dit was crazy want die ouetjie wat voor my gegaan het, didn't go through. En ek het agter die verhoog gestaan want ek is nou besig om reg te maak. Hulle mic my op al daai goeters. En die ouetjie het nie deurgegaan nie en ek hoor toe net ewe skielik die producer sê, "Okay, reset the set." En daar draai die stoele weer om. Die audience is tube still. The only thing that you hear is literally me walking on stage. Ja, en ek kon letterlik my hart gaan so goef. Ek kon letterlik voel hoe my hart klop en ek het ore gehad. So die producers het vir my gesê, "Okay, man, we're going to start your track. Here's your key." And they started my track and I had to go. En voordat ek my oë eintlik kon uitvee, toe Karen omgedraai. Want jy hoor nie eintlik die buzz nie. Ja. Dit was instant. Maar sy het instant die talent gehoor. Yes, that was crazy. Sy en but she looked so fabulous. So ek was dit Karen, ons sê sy was Ja, fabulous. stunning. So mooi, maar ja, ek kan nie maar jy het nie nervous gelyk nie. Dit is die woorde. Dankie. Jy het regtig, jy het nie. Jy was soos- Meanwhile,
So dankie dat jy dit gesê het, want a lot of people would be like, ag nee man, Ja. it's just another day. No, it was absolutely life-changing. En toe ek baie mense weet dit, baie mense dink eintlik ek was soos in die top 10. Mense even vandag nog as hulle na my shows toe kom en hulle sê, "Vertel ons van The Voice is top 10, top 5." As ek Top sê, 32. ja, I fell out in top 32, which is die knockout rounds. So ek het glad nie deurgegaan na die lives toe nie. But I was like determined. You fucking made it all the way. Ja. Soos moenie ek beloof jou as ek jou en Beek verstaan en soos jy dink, "Ag, ek het nie so ver mee." You made it. I Jy was so op 'n determined, stage. want ek onthou toe ons daar weggestap het, of toe ek al weggestap het, toe was ek soos, this is what I want to do. Ja. Ek wil dit doen. En ek het na die tyd het ek so gaan hustle en so hard gaan werk that like Universal ended up signing me with the top 4. Yeah, I got signed with them. And I went on tour and I wasn't even at the top 10. Amazing. Dit was jy net, you just gotta show up. You have just to gotta show try. up. Yeah. Dis 'n platform because at the end of Ek the day is it's so not about trots op jou. winning. Ek sê hier, ek is kan nie, want dit is so mooi. Yeah, it's such a cool journey because it's like it's more than winning. Ja, so veel. You and a lot of people think you win a career when you win a competition like that. You don't. Op die einde van die dag, ek onthou, ek het gegaan, almal weet wie's Jennifer Hudson. Like everybody knows her. Ja. En sy Sy was was ook die op American ja, Idols en sy het nie gewen nie. But she ended up being in a film with Beyoncé because she kept hustling. En ek was soos dit is my goal. Ja. So ek het gegaan en ek het hard gewerk en obviously nou met tyd toe was dit altyd Armand Joubert van The Voice. So toe moes ek hard begin werk om net Armand Joubert te word, nie Armand Joubert van The Voice nie. And I felt like that happened when I went Afrikaans. Stunning. Ja. You answered every single one of my questions. Yes. Look at that. Hopefully it was a good one. Nee, dit is en ja, om weg te kom van dit af, dit is 'n struggle, but you stay humble to the root that made you, jy weet, ja. What a journey. What a journey. En ja, net al die kameras en al goeters om net te gewoon te raak met al daai. Dit is regtig. Ek weet ons het nou nog gepraat oor ma en pa, maar ek het nou toe kyk ek nou, jy weet, toe jy perform en dis die visuals van jou ma en jou pa en ek dink sy sussie of wie daar is. Ja, my ma, my pa was daar. My sussie was daar, maar sy was nie baie op kamera nie. Maar dit is net, hulle is so stressed and happy and in love en jy kan net sien hierdie twee mense wat jou kyk met sulke huge oë en hulle is net so in love met jou. So ek wil net daai moment acknowledge van soos die support wat jy gehad het. Dit was regtig amazing. Really. My ma grom, I haven't eaten since February. We have to ready for Hey camera. girl. So, alright. Jou bekendste song is So Gone. Hy was nommer 1 op Jacaranda FM. Dit was toe jy nog Engels gedoen het. Yes. Nee? Yes. Okay. So ons het eintlik nog you've actually covered that, is dat jy nou is op Afrikaans. So jy skryf jou eie musiek, né? Alles, ja. Is dit vir jou makliker om happy, upbeat, sexy half music te skryf of kom dit meer naturally om 'n sadder, more intense song te skryf? That's such a good question. Want ek kan nie, want dit jy delf diep in jouself in as jy skryf, né? En dis nie net oor goedjies wat rym nie. Ja, dit gaan oor So what comes easier? Jessie. Ek sal sê dit is it's a bit of both vir my, want ek weet my doel is om mense happy te maak. So om goeie popmusiek te maak is soos wat ek crave. Soos baie mense het soveel judgment as dit kom by popkunstenaars want almal soos ja, but you're singing on a backtrack of ja, jy speel nie sommer band nie, maar om 'n pop song te maak wat miljoene of duisende mense wat mee kan resoneer is next level. Ja. So vir my is dit altyd my goal om mense te laat dans, want ek weet if I put on music, that's just what I want to do. Ja. I just want to dance, I just want to feel good. Maar dan is al baie kere ook as ek in die bad lê of ek in die shower of I'm having an off day en dan gaan ek ook na musiek doen en dan soek ek iets anders. So ek sal sê it's a bit of both, maar dit is moeiliker om dieper te skryf want jy laat meer van jouself uit daar buite. Ja. Ek het binnekort sorry, ek het terug het ek 'n song gerelease met die naam Verdwyn en dit het soos basically net gegaan oor my social anxiety issues en hoe ek baie keer sukkel om net soos present te wees want my mind dink aan alles. En dis moeilik om jouself so vulnerable te maak vir mense. So ek sal sê it's difficult for both, but it's more difficult to write deep because you have to like let it out. Jy kan nie terughou nie.
Ja. Dis 'n mooi antwoord. Ek gaan definitief vir Dwayne luister. Ek dink jy moet ook vir Dwayne luister because we can all relate. So my favourite liedjie is nee. Rara. Hoorie, ek luister dit op pad toe ons na toe ry, drink ek net Armand. Dit gee my hoendervleis om my liedjie te luister. Maar daar's 'n Dit was moeilik om te skryf. Dit was moeilik. Ek kan nie imagine nie, want daar's een lyric, ek wil dit aan die butcher nie, maar dis ek is die duiwel se bid vir my. I mean, ek het reg gekry. Yes, ek is mos die duiwel se bid vir my. Dit is so en net coming from we're going to get into the jy weet die backlash en goed. Maar daai ek gee vir my hoendervleis. So thank you for writing that. Wow, Dit was thank you. ongelooflik. Thank you for listening. En sexy genoeg. Sexy genoeg. Yes, girl. Sexy genoeg. Jy is sexy Hoekom genoeg. het jy nog nie 'n musiekvideo vir sexy genoeg nie? I don't know. That's a really good question. I'll put my ass on that thing. Let's go. Waar ek het Wow. nou my plek verloor want ek chat I'm lekker. obsessed. Ek het glad nie verwag dat jy gaan sê nee nie. Because Nee, maar ek is 'n diep. Ek Jy's is 'n jy's lyrics diep. person. Okay. Ek weet nie ek love woorde en ek love quotes en ek Ja. love so I'm learning how to express Ja. myself through voice and conversation. Yes, So, yes. dit het net vir my baie beteken. It spoke to you. Ja. Ja. Anyway. Okay. So jy het 'n baie unique vision as dit kom by jou music videos en so aan. So ek weet Burning Fire se music videos en dis my favorite music video met die blomme. Oh ja. Dit is regtig net. Ek was so En jong. jy het al hierdie models en Ja, en- it was cool. It was shot well. Dankie. Dis regtig. En ek het gaan kyk na al jou comments en goeters. Kom ons gaan gou terug na The Voice. Op The Voice het jy 'n klomp comments gehad. Dis hulle dat jy's die enigste ene wat dit sover wat verder musiek aangemaak het. Maar jou comments op YouTube are good. Alles Very is good. uplifting. Ja. So daar is 'n platform waar jy's freaking Baie uplifted. Jy's safe daar. Yes. Jy's 100% safe 100%. daar. En jy's safe op die Baby Clan podcast. Oh. Jy is. I will thank protect you. Yes. Ek sal fight vir jou. Fuck hierdie trolle. Ja, die trolle. So jou influence, ek weet jy kry dit seker baie, maar Afrikaanse Adam Lambert. Baie. We don't do that anymore. Ek hoor dit as mense is relate Yes. word, maar ek dink jy het seker nog 'n bietjie influence gekry deur hom. Baie. Ek love Adam Lambert. I mean, Ek love sy nuwe. hy was die eerste modern gay, openlike gay kunstenaar wat ek gesien het. Want toe ek groot geword het, ek dink ek was in graad 8, 2009, 2010 toe hy uitgekom het op die scene. En dit was soos 'n wow. Ja. Soos voor dit was dit net altyd like obviously ons het geweet van Elton John, ons het geweet van Freddie Mercury, maar dit was soos amper half ons ouers se sterre gewees. Ja. So ek het nooit my eie pop-ikoon gehad wat queer was wat ek van weet, wat ek mee kon resonate nie. En toe kom Adam Lambert en dit was net soos Wow, nee. that's me. Ja, dit is. Ek het myself aan hom gesien. Ja. En hy vocals en hy fashion, hy punk glam. Ek luister nog soos ek kan nie. Ja. Ek love hom. So dit was my mooi relation. Dit was Ja. regtig want jy sal jy bring love. Jy stook excitement. En ek het ook agtergekom mense sal baie keer, hulle sal jou compare because Ja, there's no comparison. That's influence. Influence. Ja. That's actually what it is. Ja. Maar want hulle weet nie hoe om jou anders te plaas nie. So hulle gaan, maar ek het hierdie ouetjie al iewers gesien, so ek sien hom in Adam Lambert of ek sien hom in Freddie Mercury of because as jy so daaraan dink, daar's nie baie representation as dit vir ons queer kunstenaars kom nie. So when they see one coming up on the scene, dan gaan hulle dadelik, ooh, there's something great in this person like a Freddie Mercury of Adam Lambert. En ek vat dit as 'n kompliment. Ja, you should know. Obviously ook 'n bietjie Lady Gaga in there. Ja, come on. You got a little Lady Maar Gaga in weet there. wie sou nou nie? Ek weet. Sy's die ikoon van ons tyd. So ek wil nou nie dit generalize nie, maar het jy 'n favorite artist of iemand of wat reg nou? Ja. Is dit Afrikaans? Do you want to go all time? Nee, all time. All time, Mariah Carey. Oh my god, ek love Ek is jou. so gay. Mariah Carey. Dit maak my Dis my dood. ikoon. Sy's fabulous. Sy's alles. Het sy nie nou nuwe musiek wat kom? Ja, sy het 'n nuwe album wat uitkom. En dit is Here for It All. Doen jy al haar Christmas carols op Kersfees? Hoor jy, ek luister alles. Sy maar akteur vocal range is ook amazing. Het jy weet Hilary Duff bring nuwe musiek uit? Iconic. Hoor jy, ek ook. Ek wil dit soos my Almal kom terug. Ek wil my Oeps. jy weet my klein CD'tjie dingetjie Ja. weer begin luister wanneer Eee. Anyway. Nee, Mariah Carey is my alles. Is- Oh. En luister jy baie Afrikaans musiek?
Ek doen actually. Is dit? Maar jy moet. Ek meen jy moet. Dit is Ja. my jou. Dit Ek is voel my ook jou. Afrikaans is op 'n gesonde plek. Dit is ja. Dit is. Ek voel ek sê altyd vir mense, die eerste groot change in Afrikaans, volgens my, hier is my opinie, so please take it as that. Die eerste groot verandering in Afrikaans het gekom met Patricia Loos. Ja. Because she was the first sex symbol in Afrikaans. Ja. Sy was die eerste nuwe generasie, alles wat sy gedoen het, alles wat sy was anders dan wat ons nog nie gesien het nie. En toe is dit obviously die hele alternatiewe change, which was Fransjo van Cooke en Karen Zoid en daai hele movement. En toe 'n hele paar jaar later toes dit van Pletten en toes dit Jack Parow en toes dit Biggie en toes dit Angie Ooh. Ja. En nou is ons kind of so 6-7 jaar later and it's happening again. It's happening again. It's going so en hulle gaan nou see. Almal Ja. everybody's going somewhere. En Maar is waar sal jy wil toer? Waar wil jy gaan as jy nou kon kies? Texas, baby, America. Ek is so off kilter want ek wil eintlik maar Ek voel UK. Is dit? Ja. O, lang vir jou. Hoorie julle, ons gaan gou 'n breek vat vir my sponsor. Ek sien julle nou. Before we dive back into the chaos, a quick shout out to Africa Black, the official coffee sponsor of Baby Clown. If you don't know Africa Black, you're missing out on the coffee experience. They don't just make coffee, they create it. Africa Black roasts their own blends and single origins, supplying everyone from boutique cafes to big corporates. They even craft private label roasts. Their coffee shop is situated in North Riding, Joburg, so if you've ever wanted your own coffee brand, they're the ones to call. They also run a very lacquer barista training school, based on the World Barista Championship standards. So whether you're just starting out or chasing that perfect pour, Africa Black teaches the art and the science behind every shot. Shout out to Africa Black, roasted with passion, brewed with precision, and served with love. Because honestly, this podcast runs on their coffee. Go visit their website or find them on socials. Thanks. Adrian is actually so Adrian is jou lover. My lover. Jou lover. Spicy. Hoe lank? Hallo Adrian hier. Ek kyk hoe is jy? Weet jy ek weet ons kan jy kom ons kyk gou jou kamera. Ek sê dit hulle. Is dit fyn? Kom sit op my skoot. Kom sit gou op sy skoot. And the audience goes, I think we're just gonna sit. Oh, yes, we look at that camera. So cute. Yella, Adrian, thank you for being here and thank you for supporting your beautiful husband. I'm gonna Yeah. say husband, but your lover. Always. And I just wanted to know how long have you guys been dating? Amper 3 jaar. Ooh, Oh, wat Afrikaans. Ja, amper 3 jaar. Amper 3 jaar. Hoe het julle ontmoet? The yellow Facebook grinder. Facebook. The yellow Facebook. Grinder. Oh, the yellow Facebook. yellow, Excuse, Ja. sorry. Ons I'm still learning the is die term. guys op Facebook grinder, Oh ja. my God, so, ek het gedink Grindr was 'n porn site. Well Dit is eintlik so Tinder. Well We're not close. gonna miss it Ja, all. dis die gay Tinder. O, dit is die gay Tinder. Ja. Okay, ek sien. Ek het maar liefie lyfie, ons gaan jou nie kan hoor nie. Jy's nie op mic nie. Ja. Maar jy was Okay. hierso en jy's so mooi. Jy was nie. Oh, I wish. I'm sorry I don't have 3. The gay Tinder. So Yes. is that this? It's the same. Ja, it's basically dieselfde. Dis net waar al die guys mekaar ontmoet. Is en dit net vir gays? Dis net vir guys. Okay. I mean, daar's paar mense wat hulle luck probeer, maar I mean, it's social media, I guess. Dis interesting. Yes. Ja. And did it net you guys you met and you just kind of clicked it off. Ons was But how could you not fall in love with those eyeballs? Kyk nee. Dis my favourite ding van hom, is sy oogies. Maar ons was net goeie vriende. We were just really enjoying each other's company and then it just ons kon net nie genoeg van mekaar kry nie. Ja, dis is jy wil elke aand kuier, jy wil elke aand movie, jy weet, dis is it just doesn't stop. Ja. Dis dieselfde met my en Makkie of jou en ek. Ek het vir hom gaan kuier in Pretoria and I just never left. Like Wow. ek het net obviously we moved back to Joburg. Yes. Maar ek kon nie leave. Ek was net soos oh my word help. Ek wil net Ja. hou my vas. Hou my vas, moet nooit laat my nooit laat gaan nie. Ja. Ja. En ek is soos 'n chubby chaser. So ek is even soos 'n heavier set dudes. At the ooh. time was hy soos nogal big Yes. guy. To lose al die weight. Wow. So dis ek soos I'm still into it. You're still into it. I Chubby mean those chaser. tattoos. Ek weet nie of dit is controversial is nie. Kom ons praat oor social media. Mm. So Facebook, jy's op Facebook, Instagram, is jy op X? So bietjie, Okay. maar ek voel ek het 'n porn site geword. Dis is as ek op X gaan is just porn. Ja. Ek love jou Nee, algoritme. maar dis as ek op X gaan just and even as jy vir elke gay persoon vra
het jy X, dan gaan ek vir jou gaan, ja, probably just for porn. Is dit? Ja, Is dis dit? net gay Nou gaan porn. ek ekskryf. Ja. Ek het gehad vir my Weather Girl gig, so maybe sal ek dit nog op Yes. kyk daar. Maar Ja. en obviously TikTok. Ja, is that's where it happens for me. It's ja, TikTok, TikTok ja. is 'n big one. Is daar enigiets anders? Snapchat? Ek nog het nooit Snapchat maar net vir maatjies. Okay, Ja, ek sien. Was jy ja. doen use it though? Ja, Okay. ek gebruik dit. Interesting. So jou grootste platform is met TikTok. Is So, TikTok. hoeveel keer 'n dag sal jy sê, het TikTok jou baie gehelp met jou musiek obviously om dit uit te kry? Baie. Dit het jou gemaak, né? Baie. Hoeveel keer 'n dag post jy daar? Dit hang af. Soos as ek musiek release, dan post ek soos enigiets van 2 tot 4 keer 'n dag. Okay. En jy praat obviously oor die music en you just Music. go into all of it. Ja, en ek né? gaan live want ek hou daarvan om met mense te connect. Ja, Ek hou het daarvan om gesien. soos hierdie gevoel van al hierdie mense is in my live en hulle praat oor my musiek en mense comment and then I get to my shows en dan sit hulle daar. Dan Dan sit weet hulle ek o, bytjie 103 is hierdie persoon. Verstaan jy? Dis vir my lekker. Dis Ja. fabulous. So en jou die brand of the bullshit, the hate en goeters is op Facebook, né? Ja. So wat is dit met julle mense op Facebook? Just calm down. Delete the app. Is dit ek weet maar ja, Facebook is net en Dis mal. Ek het al kon al net aflei van wat met jou gebeur, maar dis verskriklike goeters wat vir jou gesê Nee, dis word. hektiek. En dit is uncalled for en dit is completely based op you being gay, surely. Ja, Dis homophobia. net dit gaan nie oor jou music nie, dit gaan nie. So, wat dink jy is dit maar net die Afrikaanse gemeenskap wat net nie gay accept after Ja. all this time nie of dink jy dis 'n dieper ding? Dink jy hulle project? Ja. Dink jy dis Ek dink is iets Where van is it coming alles. from? Ek dink ook die Afrikaner en ek generalise nie nou nie, maar 'n groot persentasie van die Afrikaner voel dat Afrikaans is superior. En so Afrikaans is net een ding. Ja. Afrikaans is lyk net so, klink net so, kan net opgesokkie word. Jy kan net oor hierdie sing en daar's net een tipe mens wat die Afrikaner is, but that is not true. Afrikaans is gay. Afrikaans is gay. Ja, Soos Afrikaans is die Afrikaans is gayste. skeef, my skat. Ja. Afrikaans is ook swart. Afrikaans is ook ander in ander cultures. It's not just one. It's not just one. And it makes them uncomfortable want voorheen het die media and all my love and respect to the media, maar die media het die beheer gehad wat om daar buite te sit. Nou het ons as kunstenaars daai beheer. Ja. En jou kak comment Tannie gaan nie my musiek ooit stop nie. Ja. Dit is net wat dit is en dis 'n kak comment. And I think people feel protective over it because they don't know how to handle it. Hulle het nog nooit 'n openlike moffie gesien in Afrikaans nie wat Afrikaanse musiek maak en wat hulle kinders love nie. So it's something for them to get used to. Ja, want jy love jy perform by baie skole. Baie. Jy het 'n love for kids, jy het 'n love for the youth. Jy Love my musiek. jy inspire, ek weet nie wat is jy hype hulle. Ja. Jy hype hulle op. Ja. So I can relate to this in a way and ek love mense wat met kids kan interact. Because if you can make a child happy of jy kan net ietsie spark in 'n child wat hulle excite vir hulle future. Ja. Dit is 'n baie special quality. En especially met die Gen Z. Soos, Hoe hulle kill jou. hulle is ook om die Gen Z te wen is not easy. Like hulle is vol kak hoor. So it's an honor for me to know that I have so many Gen Z fans. Soos dit is regtig. En kyk hierson nê, as jy nie daarvan hou dat jou kinders my musiek luister nie of dat hulle my sien op social media nie, hoekom het hulle social media in eerste plek? Ja, dis Vat die foon dan weg if you really want to control it. I am not responsible for your kids. Period. Ek voel daar's way erger dinge daar buite as 'n gay ouetjie wat And you're not staan. gonna make the kid en sing. gay. The kid is probably already gay. Ja. Wat Ek kan ek nou sê. dit is die waarheid. Ek het al geweet ek is gay op 7. Ja, dit I knew it. ek is net trots op jou. So jy speel baie skole, né? Baie. Ja, so baie. jy okay, hoe ek kan relate met dit is ek is 'n gimnastiek coach. Okay. So ek is coach Barbie. Ooh. En ek dink I ek can het see up to it. 60 kleintjies wat ek nou mee werk en I coach confidence and beauty, jy weet? Yes. En ek sien dit in hulle elke keer as hulle terugkom en they want it. Daar's Ja. ietsie van my wat hulle inspire, maar ek moet baie kind wees met hoe ek met hulle praat. 100%. Ek's nie kwaai coach nie. Ek was as 'n gymnast toe ek jonger was opgesit en dit was baie punishment, maar
ek onthou my gimnastiekcoaches was die mooiste vrouens ever. Wow. Hulle was die glam. Mm. So I was just really inspired by that and I wanted You to want to be that as inspire. well. Ja. Ek wil love. Ja. Ek is patient en ek kan vir julle iets teach in a way wat so high performance sport is, maar Dis mooi. in a beautiful way. En jy doen dit in jou Ja. eie way. Ek voel vir my ook dit is soos as kinders my sien en hulle is nog op die ouderdom wat hulle verstaan wat gay straight of enige iets beteken in die hoe kan ons sê in die sexual aspek nie. They just see a man with a voice and music that makes them happy wat net that's giving fashion. Ja. Hulle dink nie aan hierdie ene doen nou hierdie weet like so dit gaan my verstand te bowe dat hulle ouers voel om hulle te teach how to hate someone that's different. Ja. And I always say ek gaan nie na skole toe en gaan praat oor sex education of ek gaan letterlik net en ek gaan tree my songs op. I just so happen to be gay. And let me just say something. Daar is soveel sangers in ons land, in ons industrie wat gay is. I'm just the only one that's open about it. Ja. That's the only difference. Powerful. En ek wat by jou kind se skool gaan staan en gaan optree gaan nie jou kind gay maak. Ja. It's not. And people are raised to be judgmental. You Ja. are not born judgmental. That's Yeah. It's the same with racism as well. It's the same. 100% en daai Yeah. is 'n hele ander ballgame. Luister gou-gou, mental health. As dit kom by al hierdie comments en goeters. How do you just keep it light, tight and positive in jou koppie? Want it's do you have tools for it? Het jy Honestly, ek gaan vir jou lieg as ek wil sê ek het. is dit Maar dit van is moeilik. Jy kan dit take it on the chin, hè? You have to take it. Ja. Adrian, hoor maar die hoor maar die Ja. trane in die moeilike conversations in die dae wanneer ek net almal vloek by die huis. Ja. and I don't post about it Want because it's not easy. Nee, ek kan nie imagine want ek het op my eie huid en goeders gekry deur van op my eie goed, maar ek was welcoming to it at the time, maar dit het my meer toe ek op my eie was, toe kry hulle sielkundige in op die show, want hulle was baie bang oor hoe die publiek Ja. gaan reageer. Dis eintlik Hulle amazing. was so slaan ons moet met jou praat hoor, want en op die tyd was ek so you know whatever man, maar dit was good. Hulle moes incheck. Yes. Dis That's actually amazing. Ek voel is eintlik iets wat ons in ons industrie kort. We actually need to vouch for that. Ja. Want ek sê altyd, ek het nie probleem met kritiek nie. As jy vir my sê my musiek saak of wat ook al, sê ek okay, cool, dis jou opinie. But to go into me as a person and my family is onnodig, man. Dit maak so seer. Dit julle, doen. Dit maak so seer Ja. en dit is so en elke dit is soos 'n glas wat kraak en Ja. kraak en kraak en kraak. En jy dit is net wat jy sal weet as jy moet 'n oomblik vat en kyk 100%. Jy weet hoe mooi na jouself te kyk. En Ek dit voel is ook- belangrik. En elke persoon hanteer fame of infamously fame different. Vir my, ek moet dit in dit sit en ek moet dit voel and then I have to address it. As ek nie oor iets praat of dit adres nie, dan vreet dit my op. So dis hoekom ek het 'n video gepost wat extremely viral gegaan het, wat ek net soos gepraat het oor I don't accept this behavior dat jy vir my sê wat jy vir my sê op social media nie. Jy kan vir my sê sure my musiek sak, jy kan vir my sê ek trek aan soos 'n baby clown. Jy kan sê net wat jy wil van my, but to tell me as a person to literally go take my own life because I'm queer. You do not have the right to say that. So dis hoekom ek oor dit moes praat, want dit is die enigste way hoe ek dit release. As ek sê dis ook hieroor voel, ek post dit, ek release dit, then I'm over it. Ja, jy kan dit ook nie Ja, ignore nie. jy kan moet. nie. Maar jy handle hoe jy daarop met baie strategy en composure. Dankie. So daar Thank you. I can learn a lot from that. Nie dat ek al ooit iemand gefight het op internet Ja. nie, maar as daar ooit 'n kans kom, write me a manual because Thank I'm going to need it. You have my number. babe. Die LGBTQIA+ community. Yes. Hulle support jou drome. Jy het 'n fanbase wat skrik vir niks. Dit is 'n army. Jy het 'n Girl. army of people that love you, but you Yes. deserve it. Dankie. You deserve them. Dankie. En jy's well done. Dankie. Honestly. Ja,
Hulle is crazy. Hulle is crazy. Dis in die beste Hulle is way. crazy. Jy verstaan nie. Ek het nou die dag toe doen ek 'n show en die ouetjie vra toe vir my. Hy sê eers vir my ek moet op sy gesig teken. Ek sê ek kan nie weer gesig teken nie. Hy sê nee, teken op my gesig. Nadat ek op sy gesig geteken het, sê hy vir my ek gaan 'n tattoo. Ek sê toe vir hom luister as jy daai tattoo op jou gesig kry, gaan ek jou klap. Ek het dit net so vir hom gesê. So laat ek dit eerder iewers anders te teken. Toe sê hy okay, teken vir my op my arm. Toe teken ek op sy arm, toe sê hy gaan dit gaan tattoo. Maar toe dink ek myself, ag, jy weet mense sê ons dan wel dit goed. En ek het 'n show in Witbank gedoen. Was in Witbank actually. En die volgende oggend net voordat ons teruggery het, toe boodskap hy my op social media sê kan ek jou gou asseblief die tattoo kom wys. Oh my god. Toe het hy letterlik soos daai aand na, daai volgende oggend die tattoo gaan kry. So waar was dit toe? Op sy arm. Toe het hy Oh my my God. handtekening letterlik hulle het soos dis eintlik moer so ongesond, maar net so op die koutjie waar ek geteken het sommer die tattoo net so Ja, gedoen. ek het wow. That's Ja. what I think. That was probably like that, Ja. but that's intense. En ek was That's soos- intense. en I was like, I Ek couldn't wil believe sien, it. so asseblief stuur vir my Ek gaan video vir jou vir foto's stuur. asseblief. Ja, ek Yes, gaan dis vir so dis was crazy. amazing. Maar dis cool. Dit Ja. wys jou net soos jy die impak wat jy tattoo op 'n mens. Wow. Huh? En my lyrics, soos hulle tattoo my lyrics sexy genoeg. Ek het nie Sexy genoeg. Ek Ek het- sal ook sexy genoeg Ja, kry. Ek het nooit het tattoos gehad nie, hè. Het jy? En toe Waar? het hulle sexy genoeg gaan tattoo. Toe sê Ja. ek soos nee, maar nou moet ek dit ook kry. So toe gaan tattoo ek dit ook. Oh, it's done. Wow, look Ja. at that. En dit is That's Adrian se fabulous. birth flower. Oh, mooi, wat is dit? Hy is a Sagittarius. A But I'm not sure what flower this Sagittarius. is. Ja. Sexy genoeg. Is dit die Ja. enigste tattoo wat jy het? Nee, ek het SpongeBob ook want ek's Oh my obsessed met SpongeBob Wat SquarePants. doen jy? I don't know if you can see. Oh my god, dis so Ja, cute. ek wil nou een hier so kry waar hy so staan met sy boutjie. Ja, met die buik met die Ja. ou klomp. Want ek is obsessed met Sal jy ooit 'n SpongeBob. bout tattoo kry? Ja. Maybe just a cute lipstick of iets. Weet jy, okay, just for the audience, ek het so groot Playboy bunny op my bout getattoo. Yes. I don't regret I'm it. living for Ek het that. dit op my ma se dining room table gekry in COVID. I regret nothing. En dan as ek ouer is, gaan daarin jy by my knieë sit. Maar jy gaan sê I live. I love. Ek love tattoos. Ek Ja. doen. Nee, die Ek wil industrie. dit nog kry. Maar just be aware. Soos in die industrie later, we never know where we're gonna go. You never know. En ek word nie modeling gigs is baie goeie hulle soos okay ja, this works but unfortunately Ja. dit vat soveel tyd vir hulle om dit te cover. Ja, en is En, make-up, dis 'n heavy make-up. Ja, en ek probeer heeltyd uitfigure wat is die beste product om dit te cover want I'm getting there. I'm learning how to If do you that know, nicely. hit us up in the comments. Asseblief, let me know want ek sal alles uitprobeer. Maar ja, tattoos, love that for you. Ja. Maar ja, dit go for it. Ja. Ek soek 'n neck tattoo. Ek soek ook 'n neck tattoo. Ek soek 'n veer hierso so. Al die girls wat hierdie eyebrow tattoos, dit is 'n tattoo. Jy kan nie vir my sê dit is nie, dit is 'n permanent tattoo. Daai mense wat dit in die eyebrows Nee, ek sal nie, ek weet nie. Ek sal dit ook nie doen nie. Maar Nee. ek was gebore met soos caterpillars. So ek Oh. toe is die kak uit hulle. But that's beautiful. Eerder meer as min. Want you can always like shape them. Ek het ook Ek wil hulle ek wil hulle bleach. want daai lyk so That's all graag probeer. iconic So like. ek soek opinions Okay. en ek soek advice. Oh, Ja. let's get into it. Dis relationship stuff. But Oh. it's good. So ek weet een van julle are going through this problem or one of these. Maybe not. So, welcome to Are You Smarter Than a Marriage Counselor? Hypothetical scenarios. Okay. Eh? Okay, your partner throws a party but invites an ex. Do you smile through it or do you flip a table? I flipped the whole house. I flip the fucking Ek breek elke TV in die huis, my skat. What do you mean? You invited your ex? Askie. What do you mean? Askie. Ja, Ek dink nie. So ja. Nee. Nee. Never. Nee, dis joune, dis Never. nie the outside world. Hoekom? Dis my vraag. Hoekom? Ek weet jy wat, ek stem saam met jou. Ek stem saam met jou. Want die kan ek kan nie inhou op daai question nie, want dit was my so interesting. Ek was soos Gaan hulle nee. iets kom haal? Ja. But just why are you inviting your ex? Nee. hulle iets Just kom never. haal. You've been dating a year and your partner refuses to share their phone password for privacy reasons. Is that a respectable boundary or a red flag? It could be both. Ek voel as jou partner
na 'n lang ruk nog steeds nie wil hê jy moet kan sien wat aangaan nie. I feel like maybe they're hiding something from you. Ja. Maar ook jy moet ook kan iemand respekteer om te gaan ek gaan nie die hele tyd alles kyk wat op jou foon aangaan nie. Because we also need that boundary. Ek voel want party mense is like controlling. So ek wil ook nie jy moet elke boodskap lees wat ek stuur nie, jy verstaan? 100%. So ja, ek sal sê there's a bit of both, but you need to give me that password. Ja, Ja. ek voel ook so. Ek dink nie dat soos ek physically ek gaan nou nie vir die hele wêreld my passcode gee nie, maar ek kan nie passwords onthou nie. So hoe meer mense in my lewe weet wat my phone password Hoe is, beter vir jou. sodat ek net freaking kan onthou, maar ek het daai ding van as ek net nie tussen 'n relationship, obviously it's been a while, maar as Yes. daai instant is van wat's op die foon, wat gaan nie aan, daai feeling of fear wil ek nie hê tussen ons nie, because No, it's I not don't have to healthy. feel scared about like Ja. small things, because things happen, you Ja. know, people message each other, maar jy weet as 'n person wat jou boundary is met die Ja. tipe conversation wat jy het Ja. met 'n ander person. 100%. If you fucking up, babe, jy weet dit. Ja. Ja. En jy sal dit ook voel. Jy sal weet as jy daai password nodig het. Ja, jy sal weet. En dan as dit die password verander is dan Ja. girl. Ja, maar ek en Adrian ons het altyd like we go to each other's phones when we need to. Ja, is Want ons dit? raak altyd insecure. Oh. Jy weet, because we love each other. En dan sal ons gaan, babe, I just need to for my own and then I'll give you my phone. Of ek vat sy foon en dan gaan ek gou deur dit en Ek dan het soos alright. geen you know? interest om deur Makkie se foon te gaan, want dit is net flipping beats en seriously, ek is sy beacon. Hy kom maar deur Ja. my, dis so funny, myne is Ja. net selfies. Dit Ja. dis It's just a form of trust. it's ja. a form of trust. Ja. En ek wil ook as ek freaking stranded is of ek kan nie nou my foon werk nie and he needs to log into my bank or something, Ja. he needs to be able to do that because he's my Ja. person. Oh, Ja. no. Your partner gets his dream job overseas for 2 years. Do you try long distance, break up, or uproot your life? I'll try long distance if I can't go with. Hoe voel jy oor long distance? Weer, there's a bit of both. Ek sê maar ek sê hierdie Nee, dis questions okay. vra terwyl hy is. Dis okay. Maar ek is baie interested in hierdie antwoorde want dis 'n real hierdie goeters gebeur met mense Ja. elke dag. you Ek know? dink dit kan met enigiemand gebeur want as jy nou, kom sê jy en jou partner is nou al vir jare saam. Ewe skielik met hulle begin travel. Ja. You have to be able to keep up with that, you En know. dit is valid want jy met jou career en jy's constantly op en af en daai tipe ding. 100%. Sien, ek is Adrian. Ek is die girlfriend van die dude Yes. wat travel. So ek het die ander dag daaraan gedink soos as ek moet go of leave. Ek sal sê, ja, ek sal if he needs to travel now, I will let him travel. Ja. Because I want that for him. Ja. I want him to be able to work and thrive. Kyk, as hy nou gaan travel om iets anders te doen, then we have a problem, but that's not the point. So Ja. I would support him because I know if I have to go overseas, dan gaan hy my ondersteun. Ja. En hy doen klaar. So as hy nie kan saamgaan nie, hy gaan na meeste van my shows toe kom hy saam met my, maar as hy nie kan saamgaan nie dan support hy my. Just make sure you prioritize to message your person. To keep that channel open. As jy by die hotelkamer aankom, die eerste persoon wat jy met boodskap is jou person. Ja. So ek sal sê I'll support it. I'll even move with him if he has to. Ja. Dis 'n mooi antwoord. Kyk, I'm still figuring that out. Want Okay. ek het nog nooit 'n long distance gehad nie, maar ek Ja. weet nie dit weird goeders gebeur, maar Ja. love is love en dit is ons moet dit maar net uitfigure. Dit is nee. Okay, one person wants to get married within 2 years. The other says maybe in 10 years. Do you compromise, wait, or walk away? Why is this so relevant for you It's guys? so relevant. Ja. Ek is 'n hopeless romantic. Ek dink. Ek sou hom trou toe kom ontmoet het. Oh, Lau. You know, but he's a bit more realistic. Soos hoorie, ons moet nog 'n bietjie harder werk. Ons moet nog because obviously we gay. Ons soek 'n like we want a Maar wedding. kom as jy nog nie 2 keer divorced nie. Period. Iemand het dit my ook daarna gevra. Ek was soos ek weet nie. Ja, ek love that. No, soos ons is obviously like we want a big wedding and it kos geld. Ja. And like we need to get to know each other more. So ek verstaan. Ek is soos ek sal nou in dit inspring. So I made up my mind. So I'm going to marry him. But he thinks a bit more realistic and I feel like it's healthy. So compromise. Imagine Armand jou berge troue. Soos ek Yes, kan my dit God. imagine. And I also want a Hindu wedding. Ja, Like, you guys ja. have a very
flippe, dis 'n dier enetjie, Ja. ja? All the drip. And all the food. Ja. Girl. Shit, nee, Ons ek gaan sê vir rol. mense familie. Nee, ek is asseblief julle, dit is fabulous. You Ja. have if it comes to that point, it's Ja. going to be fabulous, but also Ja. dis tussen julle twee. en Compromise. Dis baie belangrik. Ek That's wil my answer. trou op 'n yacht in 'n wit bikini in Ek dis maar sien dit vir Of in jou. Vegas. Ek weet nie, my ma het 'n wedding venue. So ek het soos nou, ek kan nou gaan trou. Soos Ja. Nou, but I You just don't want the usual. I don't want nee, ek wil nie, ek dink nie eers die trou ding. In my kop maak dit nie vir my sens hoekom ek sou wil trou nie, want ek in my brein weet ek skei is my biggest fear. Want ek kom van 'n divorce family. Ons almal het, jy weet, maar net daai paperwork en daai pyn, I don't ever En ook dan wie nou moet fight oor die TV. Ja, ek weet. Girl, oor koop die jy ja. goedjies. Los my daai. Ja, Ja. so ek weet, ek het nou die conversation depressing gemaak, maar Hoe voel jy oor mense soos wat kom ons ek wil jou vra. Hoe voel jy oor mense wat soos almal moet nooi na die troue toe? Soos almal in jou familie, ewen al het jy soos 3 jaar laas met hulle gepraat. wel hulle is beter baie cash hê, want dit is flippend duur. Thank you. Dis mal duur, jy hoef nie dit te doen nie. Nee, Ja. jy hoef Ja. nie. Even as ek nie genooi word na 'n trou nie, I get it. Yes. Dis raar, you just respectful about Ja. it because dit maak net sens. En anyway, trouse is boring. En hoekom wil jy na my Trouwens trou toe kom as jy boring. nie eers nog ooit my partner ontmoet het nie? Ja, nee, dis Okay, fine. we're on the Ons- same As page. family moet ons net just give it chick a chance, Ja. man. Ek moet al hierdie mense voel. En ook travel vir die trou. Sien die wêreld. Ja. That's ja, underrated. Dis so waar. Ja, travel. Ek wil so graag Amerika toe gaan. Ek gaan nog. Ek wil Turkey toe gaan. Jo, what are you gonna go do there? I want to smoke shisha. O, jy gaan nie nou doen. Ja, nee. Maybe. Maybe. Nee, ek wil net gaan. Ek van shisha is soos hubbly. O, ek Ja. ook. Dis So ek wil net gaan sit in Turkye en kos eet en shisha rook. It's the most amazing food. Ja. Maybe Kebabs. Ons we'll get there, julle. We can go to Turkey. Ja. Ek sal Turkey toe gaan om Okay. drie boobs te It laat is cheap, insit. though. Yeah, so that's the place to go. I'm going to watch this space, Yeah. but what gives you the ick? Ek The love the ick. question. Is dit what does it mean? Wat grill jou? Is Wat dit- grill my? Is soos mense of wat is jy soos kan jy nie meer deel met 'n person nie? Ooh, okay. And this is not with someone specifically, dis maar net 'n ik wat ek het. As jy langs my sit en ek kan jou hoor gou, Oh, really? I will slap the shit out of you. Ek kan nie. Dit maak my so kwaad. Soos as ek hoor iemand gaan en hulle eet en ek kan net hoor hoe jy eet, it's bad. Okay. And I know I must work on it. Soos dit maak my so kwaad. Soos baie keer as ons sit en eet, dan sit ons maar die radio aan of so wat ek moet net nie hoor hoe Adrian kou of as my ma kou, ek kan nie. That gives me the ick. Dis 'n real ding, mense is regte fobie. En ek het tryphobia. Wat is dit? Klein gaatjies. O, ek het dit raar met al die goggenolies. Girl. Ek het dit al gesien online, It maar gives dit me dat maak is bad. dit. Ek weet nie of dit 'n bietjie van 'n controversial question is nie, maar het jy ooit drag gedoen? Ek het nog nooit nie. Dis not an interest for you. I love it. Is dit? I think it's amazing. Daar's eintlik nou die dag het iemand gevra dat ek in drag, hulle wil my in drag sit. Okay. And I think it would be kind of cool. I mean, I wouldn't do it for a living. Jy hoef nie Ja. so te perform. Nee. You don't have to do it that way. Jy is presies jy is, maar Yeah. dit Just is 'n maybe I would like to interest. experience it. Okay, maar as jy drag gedoen het, Ja. wat sou jou drag name wees? My drag name. Geef vir my joune. Cookie Fokkema. Dis iconic. Cookie Fokkema. Ja. Ja. Ek love dit vir jou. I can see it. We need to put you in drag. Ek nee, maar ja, ek watch my. Ek het 'n drag queen party gehad. Ek was 2 ure laat vir my eie birthday party. Ek weet dit is kind of controversial om aan te trek en drag and it's that kind of thing. But I just wanted to feel what all of it Everyone feels like. And feels. everybody dressed up. Everybody was in drag. Like Wow. it really was such a cool moment. Maar hoor ek het dronk geraak daai aand, kan ek so onthou nie, maar my make-up was so maar ja, Dis ek iconic. is soos 'n costume person. Mm. The character, the clothes. Jy's the- ek- camp. Hoe ek ja, verduidelik vir my wat is Jy's camp. Wat Iemand is wat camp? camp is iemand wat soos it's almost kitsch. Oh ja, I but can it's relate. not. Ja. Ja. Dit is soos I think camp is close to kids. ja. But it's like it works. Verstaan jy? Armand, ek kan nog nie sit vir 2 ure met jou. Yes, that's fun. Maar hoorie, baie dankie. Dankie En vir dankie jou. dat jy jou tyd uit hierdie dag uitgevat het. Ek weet jy het baie goedjies wat aangaan vandag. vir Hy jou. is babe is booked, not bothered. Can I also just say something to you?
ek het so rukkie terug toe ek op jou gesien op 'n podcast. En ek wil hierdie baie ernstig sê, daar is baie mense wat die term ally rondgooi. But you are the definition of it. Want baie mense sê, ek love you guys, yes. Jy weet, maar wanneer ons community in die vuur gegooi word, dan hardloop hulle weg. But you didn't. You stood in the fire and you fought for us. So I want to say thank you because you are an ally. Sy is die definisie van 'n ally. Oh my word, ek love And I will jou. go beyond for you. Thank you for dankie everything that you man. do for us and dat jy vir ons opgestaan het. I really appreciate it. Ek waardeer dit so baie. Really. Ek het dit eers 2 keer daaraan gedink op 'n oomblik nie, maar dit was so yes, maar mense. Dit was onnodig, né? Dude, Dit mense was is so onnodig. cruel. Ja. Maar dankie. Jy's 'n I got your ally. back. Yes. En ek het julle back. Julle op daai noot, op daai lieflike noot, ek en Armand gaan nou handjies gaan vashou buitekant en, en dan gaan ons hoorie, ek wil net sê baie dankie vir die kykers, vir my little clowns, soos ek julle nou gaan noem, is my klein Oh, clowns. that's cute. Dankie vir my sponsor. En ek hoop jy het 'n beautiful dag en ek hoop jy kyk mooi na jouself en moenie laat mense jou judge nie en as hulle doen. Fuck yeah. Okay, sorry.